King Price en Shosho. Versekering waaroor jy seker kan wees. Besoek kingprice.co.za. Lorenza Eckart, ons nuuspersoon van die week. Gaan goed met jou, kyk 'n pragtige lyn. Baie lekker om hier te wees met julle daarby. Wel, dis natuurlik 'n groot tyd vir Suid-Afrika, groot jaar vir Suid-Afrika, G20. En ek meen, kyk hoe mooi lyk Johannesburg, is dit nie? Die verkeersligte werk almal, die sypaadjies is skoon. Jy weet, die president is nou op 'n oorsigbesoek van Johannesburg en miskien Gauteng in die breë, want dis nou waar die G20-beraad later vanjaar gaan plaasvind. En weer eens hierdie ou triek van president Cyril Ramaphosa waar hy sê hy is vreeslik verbaas oor 'n realiteit wat baie Suid-Afrikaners wat oë en ore en ander sintuie het al lank van weet, en dit is dat Johannesburg uitmekaar uitval. Ja. Weet, nou sê die president daar gaan stappe gedoen word en hy gaan seker maak om uit te vind wie se skuld is dit dan nou werklik dat die goudstad uitmekaar uitval. Ons weet wie se skuld is dit. Dit is Panyaza Lesufi, die premier van Gauteng en sy provinsiale regering, en ook die burgemeester van Johannesburg, Dara Morero, se skuld dat die munisipaliteit uitmekaar val. Jy weet, en ek weet ook nie, daar's nou nie meer so baie tyd oor tussen nou en die G20-beraad. Hulle gaan haas uit 'n hoed moet druk om daai afgevaardigdes te beïndruk. Dit lyk my, dit is maar die gewone ou storieetjie. Ons wag maar tot die dinge, tot die kalf werklik in die put is. Ons sit nie die beheining of voor die tyd nie. Ons wag tot die krisis werklik waar daar is en half in die krisis alreeds is. En dan probeer ons die vliegtuig bou terwyl hy alreeds vlieg. Jy weet, en ek dink dit is weer eens, dit is waar die ANC is. Hulle is nou nie meer die regerende party nie, maar hulle is wel as waar die regerende party in Gauteng. Die dominante party. Die dominante party. Dit is net tekenend van die feit dat hierdie party intellektueel en moreel bankrot is. Daar is nie werklik meer oplossings vir die probleme waarmee ons sit nie. Ten minste nie wat hulle wil erken nie. Jy weet, en die belangrike ding is dat daar verantwoordelikheid geneem word vir waar dinge skeef geloop het. En voor die president en sy premier en sy ander partyleiers en diegene wat in beheer is van die metro en die provinsie, voor hulle verantwoordelikheid neem vir wat dit vooraf gegaan het nie, dan kan hulle nie eintlik praat oor wat gedoen gaan word nie, wat ons wil hê die koppe moet rol. Soos ek gesê het, regte en verantwoordelikhede. Sê my G20. Dit lyk my die ding is so 'n bietjie afgewater. Kyk maar, dit is 'n groot geleentheid vir Suid-Afrika. Maar ek meen as die Amerikaners nie hier is nie, en ek meen die klem lê in elk geval nie op G20 nie, die klem lê op die oranje ouetjie in Johannesburg in Amerika. Dis waar almal nou kyk. Niemand gee my om oor G20 nie. Gaan ons iets hiervan kan maak? Ek dink nog steeds daar is waarde, al is dit net seremonieel vir wêreldleiers om bymekaar te kom. En ons sien nou, dit is 'n baie interessante en onsekere geopolitiese tyd waar ons in beweeg. Daar word opnuut vrae gevra oor die waarde van hierdie instellings. Nie net 'n G20 nie, maar ook 'n G7, G5, die Verenigde Nasies, selfs op eie bodem op ons vasteland, die Afrika-Unie. Wat is die doel van hierdie organisasies wat al vir so lank praat oor ekonomiese groei, oor daai Millennium Development Goals wat die VN byvoorbeeld ten doel gehad het? Het dit werklik 'n verskil gemaak in die wêreldburgers se lewens? Ek dink as jy na baie lande kyk, sal mense sê nee. So dit is belangrik dat dit plaasvind, maar ek dink ook is nodig vir ons om 'n bietjie krities te staan en te sê, is daar 'n ander manier wat wêreldleiers miskien met mekaar moet praat en ook om eerlik te wees en mekaar verantwoordelik te hou, wat ek dink miskien ons bietjie minder van gaan sien in hierdie nuwe tyd. Maar ek moet nog vir sê, Donald Trump kan jy nie daarvan beskuldig nie. Hy sê wat hy dink, hoor. Maar miskien is dit 'n les wat baie ander politieke leiers moet leer om werklik te begin sê wat nodig is om te sê. Wat ek by jou wil hoor, gaan ons 'n begroting hierdie. Ons hoop so, ons kan nie bekostig dat dit weer uitgestel word nie. Alle aanduidings is dat daar een sal wees. Dit is onseker presies wat die toegewings gaan wees. Want as ons kyk na die absolute teenkanting teen die voorstel van 'n 2-punt verhoging in die BTW, dink ek miskien gaan daar 'n klein verhoging daar wees, maar weer eens, dit is nie waar ons moet kyk nie. Van die ekonome en die ontleeders wat sê dit is die beste van die spulslegte opsies wat ons gehad het. Ek dink dit is oneerlik. Die regering moet eerder gaan en sny, met die snoeisker inklim, departemente kleiner maak, die kabinet kleiner maak. Dit is natuurlik iets wat die regering van nasionale eenheid miskien nie voorgaan te vind wees nie, want hulle is nou vir die eerste keer in 30 jaar het ons oppositiepartyleiers in die kabinet, maar dit is wat nodig is, en ook ons staatsdiensrekening wat gesny moet word. Weet jy, die vakbonde wat vreeslik uitvaar teen die BTW-verhoging, maar hulle sal miskien nie noodwendig te vind daarvoor wees, dat hulle nie daai verhoging skryf waarvoor hulle beklei nie. So, wie gaan hierso toegewings maak, moeilike besluite, maar is hoogtyd dat dit geneem moet word. Altyd iets opwindend om oor te gesels. Dankie dat jy by ons 'n draai gemaak het.